Dis lekker om weer saam met jou te kuier en vandag skop ons af met 'n nuwe reeks getiteld Dis ons 'n disipelmakende familie. En as jy deur die Bybel gaan, gaan jy sien God se plan is nog altyd vir families. En dit begin in Genesis. Genesis 12 vers 3 word Abraham geseën en hy sê al die families in die aarde sal geseën word deur jou. Ons lees hierdie woord familie al daar. En dan denk ek ook aan die kruis, waar Jesus aan die kruis hang, hy sterf en hy sê vir sy moeder Maria, wat nou een weduwee is, Josef is nergens te vind in die Bybel meer nie, maar hy sê vir Johannes, hierdie is nou jou ma, en hy sê vir Maria, hierdie is jou seun. Hy verbind haar op 'n geestelike manier aan hierdie Johannes, waarvoor hy baie lief was, en hy pas haar op, hy geef haar voorsiening. En dan reg aan die einde sien ons het weer in Openbaring, al die volke, nasies en tale voor die Here besig om te loof en prys in die hemel voor God. Dis die ultimate familie belewenis wat ons eendag gaan hê voor ons Vader. Vriende, en ek is opgewonde oor die reeks. Hier is die doel, hier is die hart van die reeks. Ons wil jou toerus sodat elke lid in jou familie, geestelik en jou fisiese familie, 'n disipelmaker sal wees. Elke gelowige 'n bedienaar. Dit is die doel van hierdie reeks. Nommer 2, ons wil jou ook uitdaag, nadat ons vir jou die skriftelike gronde gegee het vir disipelskap, wil ons jou uitdaag om hierdie oproep, hierdie opdrag te aanvaar van disipelskap, gaan uit te maak disipels, wat deesdae amper optioneel gesien word, amper as 'n bysaak tot christenskap gesien word. Ons wil jou uitdaag om dit te gaan doen, om uit te gaan in disipels te maak. So hier is waar ons reeks afskop. Ons skop ons reeks af wat sê, dis ons disipelmakende familie met die onderwerp oor genade. Nou miskien wonder jy hoekom genade en ons gaan dit, jy gaan dit ontdek, want ek glo gesonde disipelskap kom uit 'n plek van 'n gesonde verstaan van ware genade wat die Here vir ons gedoen het aan die kruis. Dis wat ons vandag gaan doen. Ons gaan kyk na wat is die verband tussen genade en die missie, disipelskap. Gaan uit en maak disipels. En jy gaan sien dat wanneer ons genade verstaan en ontvang, beleef, ware genade, dan gaan dit ons intrek in die missie in, nader aan Jesus voortdurend. En wanneer ons dit nie verstaan nie of 'n substandaard belewenis of ervaring van genade het of teologie het, gaan dit ons verhard, ons harte verhard teenoor die missie. Dit gaan ook ons voete verlam vir hierdie missie wat sê, gaan uit en maak disipels. En die konteks is nog altyd familie gewees. En soos ek voorberei het, het ek gedink aan 'n familie wat ek glo genade reg verstaan het en daarom het die regte invloed op hulle lewens gehad, het hulle in disipelskap, in missie ingegooi, wil ek amper sê, getrek. En dis die Elliot familie. Jim, Elizabeth en Valerie Elliot. Die familie het in 1952 klim Jim Elliot op 'n boot van Amerika af, wat vir 18 dae sou vaar na Ecuador toe, in Suid-Amerika. En die plan was om daar 'n stam diep in die woud te bereik, die Oukas. En dit is 'n wrede, griesame stam. Almal wat nog van buite af ingekom het en op hulle gebied gevind is, is doodgemaak. So 3 jaar se voorbereiding vandat hy in Ecuador aankom. Nog sendelinge, lokale sendelinge opgereis, Spaans geleer en nog 'n lokale taal geleer, die kultuur geleer, besluit hierdie 5 wat nou intussen 5 geword het sendelinge, dis tyd om te begin kontak maak met die Oukas, net om vir hulle te wys, weet jy wat, ons is vriendelik. En die plan was om in die vliegtuig, een van die sendelinge was 'n loods, en die plan is om in die vliegtuig oor die eiland te vlieg, oor die gebied te vlieg, en dan geskenke af te drop, en ook met 'n mikrofoon in hulle taal te sê, weet jy wat, ons is vriendelik, ons beteken nie gevaar nie. En so het hulle dit gedoen vir 'n ruk en eventually het hulle 'n geskenk terug van hierdie stammelinge gekry. En toe besluit hulle, weet jy wat, die tyd is nou om van aangesig tot aangesig met hierdie ouens te ontmoet. Sommige net in every nation taal sal ons dit noem, dis hoe ons engage met die gemeenskap en met die verlore mense. Dis die prentjie van dit in kort.
En hier is wat hulle toe doen, hulle kry strand, hulle land daar, een vir een word die sendelinge daar afgelaai. Ek sou nie eerste wou gewees het nie, maar een vir een laai hulle die ouens af, en nie lang daarna nie verskyn nie, tenminste, ek dink het was 6 oukas, en hulle wys vir hulle nader, en hulle eet ietsie saam, die communicatie gaan maar sikkel, hulle vat selfs een van die ouens op in die lig, vir 'n vlug, en hulle stuur hulle basis met die boodskap, gaan terug, gaan roep nog van jou stamse mense, gaan roep nog, 2 dae gaan voorbij, niks gebeur nie. Later die dag, sien hulle 2 vrouwens van die stam naderkom. Natuurlijk opgewonde, hardloop hulle naar die stam, stammelinge toe, die vrouwens toe, en hier uit die bloute, val die stam hulle aan, al 5 sendelinge, en maak hulle dood met spiese. Mense sou dink, weet jy wat, dis die einde van die story, maar het is nie. Elizabeth en haar 10 maande ouwe dochterkie Valerie, Elizabeth besluit, weet jy wat, ons moet teruggaan na hierdie stammelinge toe. Hulle gaan terug, maar sy vat ook die loods wat, ek denk sy naam is Nate, sy sister Rachel saam, met Nate sy kinders, die ou wat vermoor is, ook saam. En Elizabeth Elliot deel vergifnis met hulle, met hierdie stam. Sy vergewe hulle vir wat hulle gedoen het in en so aanvaar hulle ook die evangelie oor tyd en menigte kom tot bekering. En die ou sou sê, joh, ongelooflike story, maar daar is nog een ding waarop ek jou aandag wil vestig. Voor ek dit doen, onthou, dit is wat ons ook doen in ons discipelskap groeipad. Ons engage die net nie, maar ons establish, ons vestig die mense in Bybelse waarhede, soos vergifnis. So wat toe gebeur het, die kinders wat saam gegaan het, Nate se kinders wat saam met sy sister Rachel gegaan het, word aanvaar in die oukas stam. En eindelijk word Stephen, Nate se seun, ook tot bekering gebring. Hy kry geloof in Jesus Christus, en hier is die deel, jy sal op die foto sien, dat hy word gedoop deur dieselfde mens, dieselfde man, wat sy pa doodgemaak het. Hierdie stammelinge is nie net engaged nie, hulle is nie net established nie, hulle is geëquip en empower om disciples te maak. En wat een mooi prentjie is dit nie van een familie wat regte genade ontvang het nie. Dit het hulle niks gekos nie, het was verniet hierdie genade, maar op jou einde het dit hulle alles gekos. Hulle lewens. Dit het hulle lewe gekos, maar hulle kry lewe. Dit is een van hierdie Christen paradokse wat ons kry. Vriende, duursame genade, dis regte genade, en dis 'n term wat Dietrich Bonhoeffer in sy boek The Cost of Discipleship getitel het. Duursame genade eerder versus goedkoop of cheap genade. So deur te sê, jy kan genade reg verstaan en regte genade, wil ek vandag vir jou sê, daar is 'n plek waar ons genade kan verkeerd verstaan, misgebruik of helemaal mis. Dit is, oral in die skrif sal jy dit lees. En hier is my hart vir die diens, vir hierdie boodskap, wat ek so kort as moontlik wil hou vanoggend. Ek het 'n behoefte, 'n bekommernis in my hart, dat ons baie mense Christus bely met ons mond, maar daar's geen vrug nie. En dan eendag besef ons, hey, weet jy wat, ons het nie waarlik genade van God ontvang nie. Daar is 'n tipe genade wat ons ontvang het, maar dit was nie van God af nie. Dit het ons verskoon vir goed, maar dit is nie van God af nie. En ons is waarlik nie gered nie. Ek dink aan skrifte wat sê die weg is smal, die ingang is nou, die wat daardeur gaan is min. Skrifte wat sê, hoekom noem jy my Here, Here, maar jy doen nie wat ek sê nie. Gaan weg van my af. Sulke skrifte sit altyd 'n bietjie van 'n bekommernis in my hart. Dis my groot bekommernis. Die tweede bekommernis vir ons as gelowiges is dat ons in areas van ons lewe vir 'n goedkoop genade settel, wat nie van die Here af is nie, wanneer daar kosbare, duursame genade beskikbaar is wat ons vrymaak. En ons het gewoond geraak in 'n area van ons lewe, in 'n substandaard van genade wat nie van die Here af is nie. So hier is die vraag, wat en hoe kan jy sien in watter tipe genade leef jy? Of het nou 'n area van jou lewe is en of jy jou hele lewe is? Dis die vraag wat ek jou wil help beantwoord vandag. So kom ons gaan lees uit Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Ek lees net vir jou 8, baie bekende vers wat ook baie verkeerd gebruik kan word.
Efesiërs 2:8. Julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Hier is die fokus van nou, dis 'n gawe van God. So dis belangrik om te sien van waar af kom hierdie geskenk, dit is genade wat van God afkom. Dis kostbare genade. So vriende, in kort, ons redding is nie uit onsself nie, dis nie uit ons werke nie, dis nie hoe ons leef wat ons red nie. Dis 'n geskenk van God, dis bloot iets wat op na ons toe kom, ons omhels dit, ons beleef dit en ons leef uit dit. Dit is duursame genade wat van God afkom. Maar nou juist, as ons sê genade, miskien het jy dit al gehoor, is soos 'n bankrekening wat geen limiet het nie. As ons hierdie beginsel in ons koppe, want dit is wat genade is, in Jesus is dit vrylik en in oorvloed, sê die skrif vir ons, beskikbaar. Maar as ons daai beginsel vat, sal jy juist sien, dit is wanneer iets oorvloedig beskikbaar is, wat jy dit soms misbruik of mis. En dit wil ons vandag noem cheap grace of goedkoop genade. En hier's wat dit doen. Dit verskoon ons van 'n sonde, maar het verander ons nie as sondaar nie. Het verskoon ons van iets, maar het verander ons nie wie ons is hier binnen nie. Dis hierdie goedkoop genade. En hier is die ding, dis 'n verskoning wat ons aan onsself gee om ons sonde toe te smeer, om weg te bly van repentance. Repentance. Cheap grace is repentance. Ag, is forgiveness sonder repentance. Dis wat het in kort sê. So dit klink vir ons deesdae iets soos dit, vooral in die era waarin ons leef, hey, ek kan maar saam met my meisie slaap. Ons bly saam, ons slaap saam. Maar weet jy wat? Die genade van die Here is daar vir ons. Ek is nie gedissiplineerd met my skrif en gebedtyd nie. Ek kom nie regtig in my Bybel uit nie. Ek is besig, maar weet jy wat? Die genade van die Here is daar. Al hierdie goed. Ek kan aanhou my weer verloor. Dis alright. Moenie bekommer nie. Die genade van die Here is goed. Dis hierdie sagte marshmallow kussing waarop jy maar heeltyd kan val en nie verander nie. The great cover-up, wil ek dit noem. En uitlink is dit nie 'n cover-up nie, dis die groot deceivement, misleiding. Niemand is meer misleidbaar as ons self nie, vriende. En hier is die ding van hierdie cheap genade. Dit lyk baie keer soos die regte genade. Dit is so moeilik om dit te onderskei. Wat se genade het ek nou op myself gesit en wat se genade kom van God af? Dit is so fyn lyn hierdie. En ons kan dit so maklik mis. En ek het gedink, en dis hoekom ek hierdie heuning hierso het, aan heuning, ek wil nou nie vir jou die labels wys nie, net hoekom ek in die moeilikheid, maar dis soos as jy in die winkels kom, jy kry heuning, en jy kry heuning, en die een is vol versoeter, kunsmatig, met stroop en suiker gemeng, die ander ene is 100% rou heuning, the real deal, en hierdie is die namaaksel. Nou as jy in die winkel is, is dit soms moeilik om te onderskei. En dit is soos met genade dieselfde. Soms moeilik om bietjie te onderskei, maar daar's altyd maniere wat ons kan onderskei. Nommer 1, die koste. Wat kos dit? Hierdie een kos sê maar R30 en hierdie een kos R100. Die waarskynlikheid is dat hierdie dalk die regte deal is en nie. Dit kos meer. Hoekom? Want dit het die boer duurder gekos. Dit is 'n duurder proses. Die kunsmatige heuning is 'n goedkoop proses en die wins wat daardeur gemaak word is enorm. En dan die eerste een is koste, die tweede ene is daar's altyd 'n toets. Jy kan die internet gaan kyk vir al die heuning toetse, maar een van hulle is, hy los nie so vinnig op in water nie, regte heuning. As jy hom begin gooi, drip hy nie so vinnig so stroop nie, hy hou aan loop. Daar's 'n toets wat ek en jy kan doen, om te kyk of ons die real deal gekoop het, want ons wil regte heuning in ons tee gooi, nie uitlink maar 'n spul stroop nie. En so is dit ook met genade, daar's altyd 'n toets, daar's altyd wat ons kan sien, weet jy wat, hier is 'n bewys, dat ek van genade van God gekry het, en hier so belangrik dit is, cheap grace, goedkoop genade, die rip-off genade, verwoes jou, dit stoot jou weg van Jesus, dit verhard jou hart. Duursame, costly grace,
trek jou in Jesus en dagelijks, dit verander jou, dit los jou nie waar jy is nie, dit verander jou en het druk jou en het trek jou en het, dit is soos een magneet wat jou in die missie intrek. En miskien hoor jy in jou achterkop, vandag wil Tian ons in werke intrek. Ek wil net vir jou sê, wow, dis nie die boodskap nie. Maar wat ek wel kan sê, soms werk ons so hard om nie in werke te kom nie, dat die werke wat ons doen om nie in werke te kom nie, een voltydse werk word, en ons is in elk geval in godsdienst. Moenie skrik vir werk nie, ek gaan dit vir jou wys vandag. Ek hou van hierdie aanhaling van Dietrich Bonhoeffer, wat sê, the word of cheap grace has ruined more Christians than any commandment about works. En ek vind 1 Korintiërs 15 vers 10 baie vrymakend in hierdie opsig. Paulus wat sê, maar deur die genade van God is ek wat ek is. Dis belangrijk om te hoor. Sy genade aan my was nie ter vergeefs nie. Dit impliseer, genade kan ter vergeefs op mense kom. Inteendeel, ek het harder gewerk as hulle almal. Dit praat van werke, maar nie vir redding nie. Eindelijk was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. Hier is wat Paulus sê. Voor ek genade ontvang het op die pad van Damascus, het ek kliphard gewerk vir God. Maar ek het gedink, dit is die regte ding, dit vat my na redding nie. Redding toe. Dis 'n doodloopstraat. Toe ontvang ek kostbare genade, duursame genade, en dit verander als van my. My werke skuif hierdie kant toe, dit is vanuit en nie vir redding nie, dit is vanuit redding. En weet jy wat, ek het ewe skielik hierdie nuwe motivering om dit te doen, om vir Jesus te werk, om deel te wees van die missie. Dis wat Paulus vir ons sê, dis 'n motivering, die genade wat my red, en het trek my in hierdie missie in. So hoe kan ek sien wat se areas in my lewe is nog onder costly grace en duursame grace, hoe kan ek onderskei? Wel, hier is die kort antwoord. Hoe weet ek wat se genade ek ontvang het? Die fake jening of die regte jening? Hier is die kort antwoord. Kosbare genade los jou nie waar jy is, soos jy is nie. Dit trek jou in Jesus en in sy missie in. Kom ons gaan vinnig deur hierdie skrif. Ek gaan baie vinnig deur dit gaan. Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle leefwyses gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So daar's iets, hy praat van 'n leefwyse, iets wat jy kan sien, 'n vrug van wat binne gebeur of nie gebeur het nie, die leefwyse. En hy praat van die situasie, die milieu waar jy jouself bevind, dood. Vers 3. So het ons trouwens vroeër ook allemaal gelewe, want hy praat met die kerk, Efesiërs, die modelkerk. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers. Jy was 'n slaaf en het gedoen net waartoe ons liste. Dit wat jy wou, dit het jy net gedoen, ons gelei en wat in ons gedagtes opgekom het, wat hier gebeur het, het na jou hande toe gevloei. Vanweë ons sondige natuur, wie jy is, sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Dit praat van vyandskap teen God. The object of his wrath, alles sou na ons toe gekom het. Dit beskryf hierdie situasie voor duursame genade, 'n ontmoeting het met 'n persoon. Omdat jou pa Adam is, het jy hierdie sondige natuur, en maak nie saak wat jy doen nie, of wat jou werke is, of jou nie werke is nie, die eindpunt, die afgrond eindig in die dood, dis geskryf op jou as natuur. Jy kan nie werk vir jou redding nie. Dit was 'n kenmerk, en dit was hoe sienbaar in jou leefstyl, hoe jy geleef het, in jou vrug of die afwesigheid van dit. Dis precies soos die jening. Jy kan dit gesien het, want dit was die vrug, was dat daar 'n sweetness in agter op die label, gaan jy dit kan sien. En hier is die ding van daai leefstyl, dit lyk soos die wêreld, en daar is geen nood of behoefte of 'n smag na wapenrusting toe. Nie, want jy is nie regtig in 'n geveg nie. Jy is 'n slaaf
van wat om jou aangaan. Daar is geen, hoekom moet ek skoene van bereidheid aantrek? Want weet jy wat, wat ook al ek dink, dit doen ek net. By the way, dis basies die beginsel van satanisme. Wat ook al jy wil doen, go for it, solang dit jou gelukkig maak. En dit beskryf hierdie hulpelose situasie waarin almal is, wat in die wereld inkom. Hulpeloos. En het jy al hierdie sê ding gehoor, dat God help die wat hul self help. Misschien het jy dit ook al gesê, en ek wil jou vanoggend help hiermee. Weet jy waar kry ons dit in die Bybel? Nêrens nie. In fact, die absolute teenoorgestelde is waar. God help die absolute hulpelooses, selfs die vijande, en hy sit genade op hulle, hulle wat dood is, maak hy lewendig. Dit is die genade waarvan ons vandag praat. Vers 4. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortredings, saam met Christus gemaak. Hy los jou nie waar jy is nie. Het praat van dood, lewend. Ware genade van God los jou nie waar jy is nie. Het praat van 'n posisie wat verander. Uit genade is jylle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en saam met hom 'n plek, het plaat van 'n posisie, in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom, sou laat sien, sodat God ook in die tye wat kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is, deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Dis nie redding op grond van wie jou ma of jou pa is nie. Pa se Christen, boetie is nou ook gered. Nee, dis op grond van genade deur jou geloof. Dis dit. En hierdie praat van 'n posisie, ek hou so daarvan. Hy los nie jou in jou dood nie. Kosbare, diersame genade los jou nie onveranderd nie. Het maak jou lewend, maak jou net lewend nie. Haal jou uit die graf, soos Jesus uit die graf gekom het. Sit jou in die hemel, 'n posisie in die hemel, praat van autoriteit, en het praat van, hey, dis nie meer die selle plek nie, ek is nie meer die selle nie, dit praat van 'n nuwe natuur, nie Adam natuur nie, Jesus natuur is nou in jou. Vers 8, julle is inderdaad uitgenade gered, deur geloof, hierdie redding kom nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God, kostbare genade, diersame genade is van God. Vers 9, dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Ek hou daarvan. Hoe kan jy die fake genade, cheap grace, goedkoop genade, identificeer in jou lewe? Areas waar daar trots is. Dis 'n kenmerk van ek het genade aan myself geskenk, ek wil goed net toesmeer. Dit verskoon my van die sonde, sonder om my te verander. Cheap grace, dit verskoon my van die missie, van verandering, van vrug, van disipelskap, maar het vat het weg en sê, ach, dis alright. Dis cheap grace. Vers 10, nee, God het ons gemaak wat ons nou is. Dis wat Paulus vroeger ook gesê het in Korintiërs. En Christus Jesus het hy ons geskep, dit praat van verandering, en hier is wat jy moet hoor vandag, laaste vers, om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Na redding, na kosbare genade is daar nie nou meer geen daarin nie. In fact, hy sê, ek het goed vir jou voorberei, goeie dade, goeie werke, wy jou lewe daaraan, soos die Eliots. Nou, miskien gaan jy nie Ekwador toe nie, maar dit verander, dit los jou nooit hoe jy is, waar jy is nie. Dis die punt van vandag. En die genade trek jou in hierdie missie en dit stoot jou nie weg nie. Dis nie dade verredding nie, dis vanuit redding, dis die proef van die pudding, ek het die regte genade ontvang, diersame genade, ek het die regte heuning ontvang, ek leef in dit, is, daar is 'n bewys, en ek wy myself aan die dade, dis dade soos heilig word, dis dade heiligmaking, dis dade soos die missie, gaan uit in disipelskap, dis dade wat bewys van, is van kosbare genade. Jy sien, kosbare genade is altyd sienbaar. Jy sal nie twyfel nie. Dis altyd sienbaar. Luister na wat Barnabas sê, sien hy in die kerk van Antiochië, toe hy daar aankom, Handelinge 11:23 lees ek net vir jou. Toe hy daar aankom, dis nou Barnabas wat soendoe gestuur is,
was hy blij om te zien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het. Barnabas sê, ek sien duurzame genade in hierdie mense se lewens. Ek sien die vrug van dit. Kostbare, duurzame, costly grace is altyd sienbaar. Dit is vir my goed om daaraan te gedink het. So vriende, hier is die punt, soos ek begin afsluit. Kostbare genade los jou nie waar jy is nie. Dit smeer nie net sonde toe nie, dit smeer die sondaar, die natuur toe, dit verander die persoon, en hy is vrug, en dit los jou nooit, wat jy kom en sê, joh, die Heer het my gered, maar ek lyk precies nog dieselfde, niks het verander nie. Dis cheap grace, daar is geen effect, grace worth in vain received. Hoor wat sê hierdie skrif, 2 Korintiërs 6:1, as medewerkers van God, hierdie hangs het al iets van genade geproef, doen ons een beroep op julle om te sorg dat julle die genade wat God van God nie ter vergeefs ontvang het nie. Ek en jy kan genade ter vergeefs ontvang. En dis genade wat nie effect het, wat nie die toetsslag, wat nie dade het na die genade ontvang het nie. Dit is wat het is. Vriend, dis hier die genade wat sê, weet jy wat, sondag is ek 'n Christen. Maandag tot saterdag ook, maar ek praat net, sondag trek ek net nog mooi aan en ek gaan saam met 'n groep mense en sing liedjies en luister na die woord, maar deur die week het niks verander nie. Ek kan aanhou drink, aanhou rondslap, aanhou als doen wat ek gedoen het toe ek in die wêreld was en ek kan dit oordra in hierdie nuwe lewe. Dit is cheap grace en die einde van dit is verwoesting, of het van 'n lewe is of het van 'n area in 'n lewe is. Ek dink jy sien die verskil tussen costly grace en cheap grace, soos Dietrich Bonhoeffer dit sou noem. En ek wil vir jou 'n kort aanhaling uit sy boek lees om jou af te sluit, voor ons by die goeie nuus kom. Costly grace is the gospel which must be sought again and again. The gift which has to be asked for. The door at which one has to knock. It is costly because it calls to discipleship. It is grace because it calls us to follow Jesus Christ. It is costly because it costs people their lives. It is grace because it thereby makes them live. It is costly because it condemns sin. It is grace because it justifies the sinner. Above all, grace is costly because it was costly to God. Because it cost God the life of God's Son. You were bought with a price. And because nothing can be cheap to us, which is costly to God. Above all, it is grace. Because the life of God's Son was not too costly for God to give in order to make us live. Hier is die ding wat ek agtergekom het, soos ek hierdie skrifte bestudeer het. Dat wanneer ons genade aan onsself skenk, cheap grace, maak ons die kruis goedkoop. Jesus se swaar kruis, se suffering was complete. Gaan lees weer Johannes 19, gaan lees die evangelies, hoe Jesus gelei het voor die kruis op pad kruis toe, tot hy sy laaste asem uitgeblaas is en hy het sy lewe gegee. Gaan lees dit, dit was complete, daar is geen ander woord vir my nie. Wat beteken, omdat hy completely gesuffer het en die dood completely oorwin het, kan hy ons completely geheel en al vergewe, kan ons geheel en al regte genade ontvang en regtig lewe. Ons hoef nie te settle met goedkoop genade nie, wat lei na verwoesting nie. Ons kan regtig vry wees. Ons kan regtig blydskap beleef. Hier is die ding van ware genade, duursame genade. Daar is blydskap in dit. Daar is vrede in dit. Daar is lewe in dit. Ek wil sê, daar is vitaliteit en motivering om te gaan en mense te gaan vertel van Jesus. Dis 'n teken van ware, duursame genade in ons lewens. Nou, miskien, soos ek afsluit, sit jy daar en jy kom agter, weet jy wat, een van twee goed. Ek het nog nie ware duursame genade ontvang in my lewe nie. Of jy dink dalk aan 'n area van jou lewe wat jy heeltyd toesmeer, wat bloot wys daar's 'n area in jou lewe wat nog nie
duurzame genade ontvang het nie. Dis genade wat jy aan jouself gee. Hier is die goeie nuus. Die feit dat jy dit identificeer vandag is nie omdat jy so goed geluister het of so slim of so oulik is nie. Dis Jesus, dis Godse genade op jou, dis kostbare genade wat aan die deur klop vandag. En ek wil jou bemoedig om dit te omhels. Dis wat jy kan doen, ontvang dit, reageer op dit. Here, hoe doen ek dit? Wel, jy draai van die ou manier. Jy sê die ou manier was nie van God nie. Die nuwe manier, ek wil in dit stap. Here, vergewe my dat ek saamgeslap, vergewe wat ook al dit is. Here, hierdie lewe wat ek gelei het was vir redding. Here, ek kan nie, ek besef dit, vergewe my, ek verwerp dit, ek sien hoe godsdienstig en hoe gemoedig ek is. Ek wil in u genade inval en ek wil op daai nou pad stap van genade. Aan die kant is legalism wat sê, of moralism wat sê, ek kan werk vir dit. Aan die kant is luiheid, passiviteit, ek kan niks doen nie. Nee wat, hier is die pad. Om dit te doen, bly Jesus voor jou hou. En ek wil jou bemoedig om het voor Jesus te sit en ontvang sy genade en ek gaan jou uitdag om dit te deel met iemand wat Jesus nou in jou leven doen. Vriende, ware genade, kostbare, duursame genade, los jou nie waar jy is, hoe jy is nie. Dit trek jou altyd nader aan Jesus, dit trek jou altyd in die missie in. En daarom het ons vandag met genade en die verband met discipelskap gekyk. Kom, ek sluit vir ons af. Here, U is groot, U is heilig. Trek ons in die heiligheid, Here. Dankie vir U duursame genade. Jesus, dankie dat U aan die kruis gesterf het vir ons, sodat ons regtig kan lewe. Dankie dat U die werk vir ons gedoen het in die naam van Jesus. Amen.